Goeienaand, FM luisteraars. Hoe lekker is dit om op hierdie warm winters aand saam met julle te kuier. Dis nog 'n episode van Ons het koppe bymekaar en vanaand is ons gaste van buite die streek. Ons het 'n bietjie gaan besluit ons moet 'n bietjie bloed inbring van daar van die Brandwag se berge. Ek hoor hulle noem dit die leeu se nek. Ons het gaan voort met die onderwerp van sportontwikkeling en atletiek. En ons het ek gaan vra dat julle jouself voorstel. Meneer Norman Anton, baie welkom hierso. En steratleet van 2022 wat SA senior kampioenskap in die 300 meter hindernis gewen het, Shanique Sas. Goeienaand julle twee. Goeienaand Hans en goeienaand luisteraars. En dit is vir ons 'n groot plesier om vandag met julle te kan gesels. Hans weet ons is baie lief vir daai area. Goeienaand luisteraars. Ek is Shanique Sas en ek is van Worcester. Groot geraak op Worcester, Shanique. Is julle al twee boerlinge van Worcester of waar kom julle oorspronklik vandaan? Is dit julle geboorteplek? Ons altoe ek en my coach is van Worcester. Okay, as lekker. Ja, ek dink net 'n bietjie af te skop. Norman, ek gaan eers, jy's daarom nou die coach en wat vertel ons net so 'n bietjie van jou agtergrond? Hoe het jy betrokke geraak by atletiek afrigting en dan kan ons oorgaan na jou toe, Shanique, dat jy ook net vertel van hoe jy begin hardloop het. Ja, luisteraars en Hans, ek is eintlik was vir jare onderwyser. Ek studeer aan die Skiereilandse Technikon en as onderwyser en almal wat onderwysers geleer het, daai tyd kan onthou ons moes gedoen het sportafrigting. So dis waar ek maar eintlik geleer het van die sport en dan ook ek kom van uit 'n sportmal familie. Ons is eintlik goeie rugby spelers gewees. Die mense wat luister, die ou Sakkos mense sal onthou van Jocelyn Ontong, die senter. Ek en hy is neef, soos het in dieselfde jaar het gespeel, kan 'n mens maar noem. So ons was eintlik goeie sportmense. My liefde vir sport het maar gekom deur die feit dat ons sport gemaak het en die feit dat ek 'n onderwyser was en verplig was om sport af te rig. So jy het altyd in die middelafstande afgerig. Ekskuus, of het jy sommer alles afgerig? Ja, nee, op skool moes ons maar altyd alles afrig. Ek het maar toe by Fatuan kom, het ek met Rodney Boysen, ek en hy het saam in Fatuan begin en Rodney Boysen is nie middelafstand, hy is die sprinters. Okay. En toe ek en hy besluit ek vat die middeldistance en hy vat die sprinters. Ons het ook iemand anders gehad wat ek en hy het middeldistance saam gedoen, maar ons het meisies en seuns gehad. Ja. En toe was tot besluit som gekom, Norman vat jy die meisies en toe vat hy die seuns. Okay. Maar ek het later, het ek weer later die seuns bygekry. Okay. Shanique, ek jou net 'n bietjie in die rede geval. Hoe het jy begin hardloop? My atletiek loopbaan het op laerskool begin, toe ek nog 'n klein fyn meisie was. Soos elke skool, maar elke jaar die interskole het ek maar net gedink dat ek moet bietjie deelneem aan iets en so het ek aan laerstand deelgeneem en myself kom bevind dat ek eintlik liefde het vir laerstand, vir atletiek doen. So ja, dis waar my atletiek loopbaan op laerskool begin het. En het jy self besluit om deel te neem of het jou ouers vir jou gesê jy moet deelneem? Ja, my ma het eintlik gesien dat ek talent het van my ma en my pa op hulle jong dae was hulle altyd sportmense, sportvroue gewees. So my ma was die wat altyd vir my gesê het dat ek moet dit probeer en so het ek en kyk waar ek vandag. Ja, ons het nou in die verlede vorige program dus met Jan Verster van Noordwes Universiteit gepraat en ons het ook met 'n plaaslike afrigter hier op Oudtshoorn gesels en een van die vrae wat ons probeer antwoord het was watter deure sport en spesifiek atletiek vir ons jong mense, ons skooliere, ons leerders kan oopmaak. En vir jou Shanique, ek weet
vanjaar jy's 'n graad 12 leerder, nê, by die HTS Drosdui as ek reg het. Kan jy dalk 'n bietjie vir ons vertel wat se deure atletiek al vir jou oopgemaak het? Atletiek het regtig vir my groot deure oopgemaak. As ek begin by waar my hoërskoolloopbaan begin het, is waar ek betrokke kon raak het by my coach, nommer 1 vir Toran. Ek dink dis waar my eerste goal, my eerste groot deur in my atletiekloopbaan vir my oopgegaan het. En om deel te wees van Toran. En ek dink die skool ook en al die support wat ek gekry by baie mense, dink ek dat is een van die groot goals wat ek al ooit in my atletiekloopbaan behaal het. Ja. So ja. Norman, hoe gaan jy daai vraag antwoord? Wat se deure maak oop? Ja, Hans, die sport maak groot deure oop. My ouers het altyd vir ons gesê, soos ek sê, ons was baie sportmal. Dit kan onthou ons kinders kom uit baie arm omgewing. Dit kan die poverty kan dit breek. Dit kan veel geleentheid gee om betrokke te raak met ander mense wat invloed het. Soos vir hulle vir die kinders, die deure wat oopgegaan het is 'n goeie skool wat hulle almal is. Dit is die belangrikste. So hulle kan uitsien na 'n goeie opvoeding. Almal die kinders wat by my is wat goed presteer, gaan op die oomblik na Hoërskool Drosdui toe. Nee, hulle kry geleenthede daar. So daai is die groot deur wat oopgaan en dan is al klaar reeds baie navraag by universiteite. En van ons atlete gaan werk direk na skool en dit is 'n groot deur wat oopgaan in die sin dat die werkgewers vat liewer as atlete, hulle weet atlete is gedissiplineerd, atlete gaan by die werk wees en so aan. So dit is die deure wat oopgaan en dan ook byvoorbeeld by Seniek, daar reeds 'n paar universiteite vir vorm te stuur en gesê sy begin aansoek. Sjoe, wonderlik. Wat is vir jou wat nou lank by sport en atletiek afstand betrokke is, Norman? Wat is jou definisie van sukses? Jy weet, wat is sukses in terme van die afrigtingsomgewing vir jou? Is dit as 'n atleet SA kampioenskappe wen of hoe gaan jy daai vraag antwoord? Ja, Hans, kyk, toe ons begin het, ons goals het baie verander. Toe ons begin het, was dit vir my net om vir kinders geleenthede te gee. En toe ons sien maar die kinders het baie talent en ons kom by die SA Champs uit 2008 begin. En van 2008 het ons atlete op die SA Champs. En dan sien ons maar ons atlete maak dit, nee. En toe ons hier van 2012 af het ons self gesê, man, ons atlete het die vermoëns om dit te kan doen. Is net dat ons daar is seker goed wat die in plek is nie. Want hulle gaan daar en dan presteer hulle nie. Wat ons sê wil bereik by Toran, wat ons sien as die sukses is ons wil 'n beter persoon maak. Daarmee ons sê ons ontwikkel die kind holisties. As die ouers gewoonlik die kinders bring en sê ek sal tevrede wees as die kind gaan werk en die ouers kan vir ons sê, maar meneer, u het vir my 'n goeie kind gegee, 'n kind wat gedissiplineerd is, 'n kind wat wil werk, 'n kind wat nie betrokke is by bende, geweld en sovoorts nie. So dit is vir ons die sukses, nie noodwendig of ons 'n atleet gaan kry by die Olimpiese spele nie. Wat ons ook deesdae ons sukses aanmeet is hoeveel of ons elke jaar ten minste 1 medalje op die SA's kan kry. En ek kan vir sê Hans van 2012 af het ons elke jaar 'n medalje gekry op die SA's. Dis nou ons grootste medalje want dit is op die senior byeenkomste, maar op die junior byeenkomste en skole byeenkomste het ons elke keer ten minste 1 medalje. So ons stel ons sukses daaraan dan hoeveel medaljes ons op die SA's kan kry en dan ook hoeveel die tipe kind wat ons uit die stelsel kan kry. Nee, 'n beter groot mens
as wat nie noodwendig ons wil hê die Fituraners moet voorbeelde wees vir ander mense. Liewe land, julle mik hoog en vir ons wat nou julle ken van die Eden Straatmil reeks af, daai rooi klere van Fituran sien ons elke jaar en ons sien julle is in die voorkant en is en julle sien net 1 of 2 atlete wat hier aankom, julle is 'n hele groep wat hier aankom. Ek dink vir die luisteraars wat miskien nou nie so bekend is met atletiek nie. Shanique is die enigste SA senior kampioen wat van die platteland afkom. As ons nou, ek het die uitslae nou hier voor die tyd uitgedruk en deurgegaan. Al die ander SA kampioene kom van sê nou maar van Gauteng Noord of Gauteng Joburg af of was van Vrystaat of Potchefstroom of daar waar die universiteite is. Stellenbosch dink ek is al toevallig is die hindernis al 2 hinderniswedlope deur Boland atlete gewen. Ashley wat nou van dramaties hardloop. Maar as ek kyk op Facebook die foto's wat julle post, die oefening vind maar hoofsaaklik op 'n grondbaan plaas. Sien ek reg? Ja, Hans, ons het so 'n paar jaar gelede, ek dink is in 2012 het ons daar 'n stuk grond gesien wat oop lê daar, 'n kerkgrond. En ons het gesê maar ons soek 'n huis. En ek dink dit is ook een van ons suksesse. Ons het 'n huis waar die kinders middag na toe kom. Hulle speel domino's, hulle geniet hulle daarso, hulle speel touch rugby en hulle help om die veld te ontwikkel. Jy sal sien as jy foto's sien, die veld begin al hoe mooier lyk. Nee, toe ons daar kom, toe was daar niksie. Dit was net 'n oop veld wat daar gelê het. So dit is so en dan die ander ding is die Shanique is eintlik van Overix. Ons sê maar Woester, want Overix is ook eintlik deel van Woester, maar is eintlik 'n plaas naby Woester, so 8 km van Woester af. So een van haar challenges is om ook elke dag van Overix af in te kom Woester toe. Ons het eintlik, ek dwaal nou so 'n bietjie af, maar ons het eintlik gesien dat dit is iets wat van 'n probleem is en net voor die SA's het ons vir Shanique gesê, ek en Shanique en Amma besluit, maar dit sal beter wees as sy by iemand bly in Woester en so sy bly saam met een van die ander atlete vir die oomblik. Ons weet nog nie hoe lank dit weer gaan wees nie, maar ons het eintlik tot die besluit gekom as sy goeie tye hardloop, dan moet sy maar in Woester kom bly vir eers, want sy is verskriklik moeg as sy soggens moet inkom. Sy staan eintlik al 4 uur, as sy van Overix af kom, staan sy al eintlik soggens 4 uur op. Liewe land, ons gaan nou net vinnige breek vat, nê, 'n bietjie musiek en advertensiebreek. Ons gaan luister na Never Give Up, One Day Things Will Go Your Way van Fearless Soul. Na die breek luister ons verder na Ons Sit Koppe Bymekaar. My Hans van der Veen saam met Norman Antang en Shanique Sas. Voor die breek het ons gesels en gehoor, Shanique, jy staan in die oggende 4 uur op as jy daar van Overix af moet skool toe gaan. Vertel net vir ons 'n bietjie vir die luisteraars, hoe lyk 'n tipiese dag vir jou? Ja, ek staan net soggens 4 uur opgestaan, die taxi wat hy was die enigste opsie wat ek gehad het. Soos almal weet, plaaslike gebiede is dit maar moeilik om in die dorp te kom. So ek het soggens 4 uur opgestaan, elke liewe oggend 4 uur opgestaan, taxi gevat 5 uur. En dan kom ek 5:30 voor 6 by die een Woester aan. Dan het ek nog 'n tydjie gehad om in die dorp rond te dwaal, net iewers te kan sit om te wag voor skool begin. Van daai tyd is dit nog baie vroeg, so skool se hekke was nog toe gewees. Dan het ek 'n tydjie maar in Woester rond gedwaal en skool toe gestap. En as ek by die skool gekom het, 'n hele skooldag gehad, moeg huiswerk en alles. My coach kwaal my elke dag by skool kwaal waar ek nou om toe gaan, waar ek my huiswerk doen, skool gedoen en dan het ek, as ek kans gekry het, as skoolwerk nog nie te veel as ek kans gekry het, dan kan ek 'n bietjie slaap voor ek oefen en dan gaan oefen ons.
En ja, klaar geoefen het, dan vat mijn coach me weer terug huis toe. Dan kom ik laat, 7 uur, 8 uur bij de huis. Dat hangt af hoe lang oefening was. En als ik bij de huis kom, dan heb ik nog ook zelf klomp dingen om te doen. Dus schoolkleren reset en dus was, dus klomp dingen in. S'avonds laat gaan slapen, 's ochtends weer vroeg opstaan en als ik nog bij mocht zo. Ik denk, mijn coach heeft voor mij uitweer gemaakt dat ik weer een Woester kon blijven en ik blij nou thans een Woester. Zo, nou gaat dingen weer beter, zo ja. Jo. Kon julle die uitwerking sien van toe jy bietjie prakties makliker gehad het om te oefen, dat dit jou dat beter oefen het? Ja, definitief oefenen. Ik begin oefenen nou bij beter. Dus nou die afgelopen tijd, die ESA, die atletiek wat ik ga, dat ik bij goed gaan doen. En ik denk dat was iets goed dat ik een Woester moet kon blijven. En ik denk, atleet, vooral iemand wat langer staan doen, die er hier bij rust nodig. Ja. So ja, dat weet ik van ja. Soniek, jy hardloop 1 keer 'n dag. Oefen jy 1 keer 'n dag of is daar baie keer wie jy 2 keer 'n dag oefen? Ik oefen 1 keer 'n dag. Okay. En dit lyk vir my julle het 'n goeie verhouding met HTS Drostyd daar in Woester dat die baie van die kinders dan daar skool gaan. Het hulle 'n koshuis? Is dit byvoorbeeld van die atlete, is dit 'n opsie? Ja, dat is 'n opsie. Baie van ons atlete het in die kursus gebly by HTS Drostyd. Ja, Hans, miskien kan ek daar inkom. Ja, dit is ons kry die opsie om die kinders daarin te skryf. Ek is baie eerlik om een of ander rede pas die kinders nie goed aangepas nie. So ons daar's ons het op die oomblik meer atlete daar nie. En op die oomblik ook is die meeste atlete van Woester. So hulle bly by hulle huise. Ons het op 'n stadium 1 of 2 van die atlete van Woester in die kursus laat bly, maar so ek sê dit is die kinders pas swaar aan. Okay. Wat ek nou probeer is ons het ek en Soniek is die kaptein nou van die span. So ek en sy en van die ander seniors is nou gepraat daaroor. Ons sal kyk weer volgende jaar en miskien meer ondersteuning bied. Ek dink dat ons die kinders was in die diep kant ingegooi. Soniek het ook die opsie gehad om daar te bly, maar Soniek het van die staanspoor af gesê nee, sy gaan maar liewer huis toe. Wie Hans, wat ook gebeur is, sy sê nie veel vir dit nie, sy het in Woester gebly, maar dan Vrydag gaan sy huis toe want sy slaap beter by die huis en dan gaan ek maar weer vas dat daar oggende. Dit is ook ons inkoms sodat sy maar tussen ons twee die ooreenkoms dat ek gaan almal liewer vaar dan weer Saterdagoggend dat ons seker is sy kry 'n goeie nagrus. Ja. So dis as ek nou luister na die afrigting wat jy doen, Norman, dis nie net van sê net maar 4:00 die middag tot 6:00 wat jy die groep sien nie. Dis baie meer as dit in terme van praktiese goed om te help dat atlete by die huis kom en by die oefening kom en is dit wat jy sien wat die verskil maak? Ja, Hans, ek dink dis wat die verskil maak. Weet jy Hans, toe ek begin het werklik nou begin met die afrigting wat ek nou vir myself sê 2012 ek wil nou ons moet nou kyk om ook medals te kry en so aan. Toe gaan ek na Nico Vermeulen toe. Hy was een van ons beste marathonatlete. Weet jy of jy hom sal onthou nie. En toe sê ek vir my wat kan ek doen? Toe sê hy vir my Norman, luister, wees lief vir die kinders. Mens moet die kinders afrig. Jy moet die kinders leiding gee en jy moet maar kyk hoe die dag verloop. En dan gaan jy sien jy gaan sukses kry. En ek dink ek het hom nou so toevallig verlede week gesien. Toe sê hy sien ek het hom mos gesê vergeet van daai programme en goed dat jy vir my kom verraad het. Kyk hoe die ding loop. En Hans sê weet jy die ander ding is ek het my vasgeloop dat ek toe ewe skielik klomp meisies het. En dit is ook nog moeiliker. Ek weet nie of jy meisies afgerig het nie. Dit is baie anders as om seuns af te rig. Vertel 'n bietjie hoe is dit anders?
Kyk, die seuns aan, jy onthou ons het 10-400s en dan doen ons 10-400s en die seuns doen almal 'n minuut en hulle lê daar uit, maar hulle 10-400s is gedoen. Met die meisies hier by tweede, jy laat hulle nou nie 10 doen nie, maar sê ons laat hulle nou 6 of 8 doen. Jy weet derde, vierde een, dan lê hulle al die maagpyn en hulle is ook baie meer emosioneel emosioneel dat hulle nie kan oefen nie, hulle kom daar en hulle voel nie lekker nie, want hulle soos 'n nik op sy's moeg en dan sê sy ons sterk vir haar en dan dus maar wie vir haar troos en sê en soos hulle is net meer emosioneel en dan hulle die mensiklus wat hulle ook het is baie moeilik, verstaan. Ons dink net ons moet 10-4 ons moet 6-400 sê. Ja. So ek het nogal ook baie keers opgesteek by baie vroue atlete en vroue coaches. Ja. En ek dink hulle het vir my baie raad gegee en ek dink die feit dat jy vir hulle baie moet omgee en bietjie troos en so aan dit help baie. Ja, as ek so na jou luister, Norman, wat vir my uitstaan is hoe jy die gemeenskap betrek en ook op julle Facebookblad sien ek baie keer as ander mense uit die gemeenskap wat bydraes lewer tot die atlete en so en so. Ja, dis nie sukses is 'n team effort. Daar's een persoon wat op die podium staan, maar agter daai persoon is daar 'n klomp ander mense en as jy nou vir ons afrigters hier in Eden provinsie kon raad gee, wat se raad sou dit wees? Ja, ek dink ek sal Nico se raad vir hulle gee is as jy met kinders werk is dit hulle is nie soldate nie. Jy moet maar hulle mooi wat is die Afrikaanse woord nurture, jy moet hulle mooi na hulle kyk en dan jy moet omgee en jy moet bewys, jy moet wys werklik jy gee om vir die atlete en jy moet beslis jy moet 'n ekstra myl met hulle loop. Dit lyk my nogal asof jy dit reg kry. So jy kry nie raas by jou vrou nie. Ja, nogal ek kry baie ek in die verlede het ons ek het eintlik die so jaar getrek na is 'n groot reis, maar daar's baie minder ruimte. By die ander huis het ons baie ruimte gehad en dit was niks ongewoon dat die atlete sommer daar oor slaap en daar eet en daar nie. Nou blyk 'n bietjie verder, nou ek dink sy's nou meer gelukkig ten minste is daar nie meer so baie atlete daar nie. As net ons is nou by ons huis en by die baan, ten minste kom ek almal weg uit huis toe dan. Ja. En dan van die aand af as ek nou by die huis en ek sê daar is nie meer so baie kinders nie. Die ander ding ook Hans, ons het groot geword met die manier hoe ek is hoe ons as kinders ook groot geword. By ons huis toe ek 'n kind was ook maar altyd 'n klomp sportmense met pa en my ma saam gespeel met die kinders. So ek kom uit so 'n familie uit en ek dink my vrou is ook sy het ook so kom kry en so sy ek dink sy aanvaar dit sy aanvaar dit so. Ja. Sjoe. Soniek, ek weet vanjaar om 'n ISA kampioen, senior kampioen te wees, toe het jy gedink jy gaan dit regkry? As die mense nou tel maar toe jy Desember maand hierso die Edenstraatmil reeks in die junior afdeling so skoonskip gemaak het. Ek vind jy het ons impres, maar as iemand gesê het jy gaan die ISA seniors wen en dis hindernis, ek dink nie ek sou geld op jou gesit nie, laat ek nou maar eerlik wees. Maar ja, vertel net vir ons 'n bietjie oor jou vordering vanjaar en asseblief. Ja, die jaar, soos my coach vir my laas jaar gesê het, hy het dit gesien kom en hy het vir my gesê dat die jaar as ons jaar so ek het dit verwag, maar ook reg, ek het getwyfel in myself. Die COVID het 'n bietjie kom, alles die mekaar maak, oefening was nie meer reg en alles was net reg. Ja, ek het dit verwag, my oefeninge was reg, hard geoefen, ons het hard gewerk. So ek dink ek en my coach Fatoranus almal het dit verdien. En ja, ek het dit net vir myself gedoen, ek het dit vir die hele Fatoran, vir ons hele span gedoen. So ja. Dit was seker lekker. Julle het seker 'n fees gevier dat dit bars.
Ja, ook. Ja, Hans, ons was 'n weekend toe met hulle my nog wakker maak. Ek dink ons het dit baie geniet. Op 5 Januarie Hans het ek en Siniek besluit. Het ons besluit ons kan dit maak. Ons die tyd sien 10:36. Toe sê ek vir Siniek, maar ek dink dat Siniek het sê, wat het ek vir jou gesê, wat kan jy hardloop? Toe hulle sê die tyd is 10, toe ons kyk die tyd om juniors te hardloop, is 10:36. Toe wat sê ek vir jou, wat kan jy hardloop? 9:15. 10:15. 10:15, ja. Ja, 10:15. Ja, Hans kyk, toe ons sien maar die tyd om die juniors te haal is 10:36. Toe ons doen altyd 5 Januarie se kant doen ons beplanning. Ja. Toe sien ons maar die juniors met 10:36 wees. Toe sê ek vir haar maar Siniek. Dit nou vir die World Champs. Ja, vir World Champs juniors. Toe sê ek maar Siniek, volgens my kan jy 10:15 hardloop. So kom ons gee dit te go en ons het 'n dame gehad van Colombia. Toe sy het gesien die World Champs in Colombia. Toe sê sy vir ons boodskap en julle moet kom. En ons het 3 atlete eintlik geïdentifiseer om te kom, Siniek en dan nog 2 ander juniors. Die ander 2 het dit gemaak nie. Maar Siniek sê altyd vir my die rede hoekom dit gemaak het is mindset. Ek dink sy het vir my weer geleer dat dit is alles in jou kop. As jy dink jy kan dit doen, dan kan jy dit doen. Ek weet jy Hans, as jy gekyk het die SA's, die SA reis, die tweede laaste ronde. Ja. Ons taktiek was om die tweede laaste ronde te gaan. Maar toe sê ek aan my gedagte, maar ons maak 'n groot fout, want toe skud hulle af. Maar toe kom sy terug. En dit ek vir haar sê agterna, dit het met trane in my oë gebring. Die feit dat sy eintlik, ek het gedink sy gaan maar lê vir tweede plek, maar en ek gedink ons het strategies verkeerd gegaan, want ons het gesê ons sal die tweede laaste ronde. Moes ons nie maar gewag het vir die laaste ronde nie. Ja. Nee, wonderlik. Siniek, wat is jou toekoms, jou drome vir volgende jaar? Wat het julle al begin om dit te kristalliseer of kyk julle nog wat gaan gebeur? Op die oomblik kan ek nog nie presies sê nie, maar ek en my coach is besig. So ek wil definitief volgende jaar wil ek gaan studeer. En ek wil graag in die onderwysbedryf gaan. En ek wil ook coach en kyk om my coach te jaag. Ja, ons het oor coaching en leerders betrokke kry by atletiek. Ons het of by sport met COVID wat nou 'n soort van die regulasies, die inperkings soms nou minder, sien ons hier plaaslik in Oudtshoorn dat daar is asof al minder kinders is wat belangstel om deel te neem aan sport as ander jare. Is dit ook iets wat julle daar in die Boland sien? Ja, Hans, dit is beslis, daar's baie minder kinders wat nou deelneem. Ek dink hulle sal 'n bietjie moet uit die boks uit dink en ander goedjies doen en meer deelname moet begin kry. Want dit is so as ek byvoorbeeld nou in ons streek, in ons munisipale streek, het ons landlope gehad. En ek het vir hulle gesê daar ons het basies dit oorheers. Ek het hulle gewys daarop. Dit gaan nie so wees as ons Weskaap is nie, want alhoewel minder atlete is, die topatlete is nog sal ek sê is nog in die bedryf. Daar is net minder atlete, maar jou topatlete is nog daar. Okay. Hoe groot is julle oefengroep, Norman? Hoeveel atlete is in julle oefengroep? Hans, ons begin gewoonlik so met 30 en dan sal jy sien na die einde van die jaar, verloop hulle so by 20, 21. Ek dink ons is nou op die huidige oomblik 22. Okay. En meer meisies as wat daar seuns is. Ons weer tyd vir 'n musiekbreek en advertensiebreek. Ons gaan Fight Song van Rachel Patton nou luister. Populêre liedjie by Eden FM. Like a small boat on the ocean, sending big waves. No, I've still got a lot of fire left in me. Fight Song, Rachel Patton. Wat het jy gesê, Siniek? Die liedjie
Wat beteken dit vir julle? Dis ons Fatoran liedjie, so ons geniet die liedjie en ons by Fatoran, ons doen nie net running nie, ons kan sing ook. So dis een van ons gunsteling liedjies wat ons sing. Ons sing dit saam en dis hoe ons eintlik ons liefde opbou vir mekaar en mekaar geniet en saam gelukkig wees. Jo, ag dis ja, ek dit voel vir my regtig waar as ek na julle luister, dis Fatoran is 'n familie, julle is amper soos familie van mekaar. Norman, tydens die breek het ons gepraat oor dat sportdeelname iets is wat ek onthou toe ek op skool was sê net maar, daar was 'n groot groep kinders op die atletiekfoto en daar was by die rugby was daar A, B en 'n C span of 'n eerste, tweede, derde, partykeer selfs 'n vierde span. Nou sukkel die skole partykeer net om een rugby span vol te maak en as die ouens beseer raak as daar nie 'n span nie of op die atletiekfoto sien jy net 1 of 2 of 5 kinders, maar wat is dit nou maar iets wat ons moet aanvaar of is daar iets wat ons daaromtrent kan doen? Wat is jou gevoel wat nou al so lank met sport betrokke is? Weet jy, Hans, nee, ek sê altyd met eenwording, nee, het ons gedink baie dinge gaan verander, maar eintlik ten goeie, maar dit het nie ten goeie verander nie. Die blootstelling of die geleentheid vir kinders van agtergeblewe en arm kinders, ek wil dit so stel, sportdeelname is moeilik. As ons kyk na die atletiek, nee, Hans, dit is die mense sê altyd, jy het nie skoene nodig, jy kan net hardloop. Dit is nie net so nie. Jy moet Saterdag in 'n kombi klim of in 'n bus klim en jy moet na die plekke toe gaan. Ek sê altyd vir ons kinders, hulle is nie noodwendig die beste in die dorp, ons is die beste, hulle is die beste omdat ons vir hulle die geleenthede gee. Ons neem hulle soontoe. Hans, ons het vir ons 'n kombi gekoop en hulle ry met die kombi. Nou ons het een ding wat ons vir ons kinders geleer het, dat jy moet betaal ook. Hulle gaan nie verniet nie, né? So met ander woorde, is wel minder wat hulle betaal. Maar ons het vir hulle 'n kombi, hulle het die geleentheid om na wedlope te gaan. Baie kinders het nie die geleentheid en dit is hoekom ons Fatoran begin het. Ons wil die kinders geleenthede gee. En dan Hans, die ander ding wat ek wil sê, dis een probleem wat ons ook het in die atletiek. Ek kom eintlik uit rugby uit. Ja. En toe ek gaan na atletiek toe. Dit is die een ding van een klippe dorp. Dit is iets wat onmiddellik moet stop. Want een klippe dorp gee vir 100 kinders of 100 atlete. Maar wat as ons dit maak een klippe woonbuurt? Dan kry jy mos 100 atlete uit 'n woonbuurt uit. So ons moet begin uit die boks uit dink en begin meer ons moet die kinders aan te moedig. Onthou, jy praat van die rugby, maar die rugby begin tog by atletiek. Jy moet ons kan hardloop en fit wees. So hoe meer atlete ons kry, hoe meer rugby spelers wat ons kry. So dit is wat ek sal sê, ons moet begin meer klubs in 'n dorp begin. Dan gaan ons meer mense betrokke kry. Ek noem ook van die onderwysers. Die onderwysers kan nie meer al die kinders hanteer. So as daar klubs is, dan kan die skool wat in daai omgewing is, se kinders almal by daai klub gaan hardloop. As jy kyk die WP, dan gaan jy sien hoe baie kinders kom na 'n wedloop toe, né? Kyk, as ons byvoorbeeld vat Fatoran, as ons moet kan partner met 'n skool, dan kan ons alle skoolbus gebruik. Nee, ons kan hulle kan ons veld gebruik. Daar's baie goed wat ons kan saam doen. Wat daarvan as die skole klip is en ons van saam, verstaan? So dit hoef nie net, volgens my is dit ook 'n ander ding. Ons kan klubs, skole kan ook begin klubs word. En dan dit hoef nie net die skool se atlete te wees, maar almal daar in die omgewing. Selfs die onderwysers, né, wat mos roadrunning doen. Nee, die atletiek bestaan ons nou die al 3 die bene. En dan gaan ons miskien van die kyk Hans toe Fatoran begin het, nee. Ons was eers 'n klub. Toe het ons 30 of so groot mense gehad. Toe ons nog nie die kombi nie. Dan klim die 4 kinders in die kar van die een groot persoon. So ons het nie vervoer nodig.
So dit is alles wat ek sê wat 'n mens kan doen. Ons moet atletiek is besig om reg dood te gaan en want so ek sê die feit dat daar te min deelname is of geleenthede geskep word vir deelname. Hans, ek weet nie of ek het nou die ene wil noem ons ook wat jy genoem het ons sukses ook nie, né? Ja. Wat het ons ook gesien hè is vir die sukses. Sê ek en Seniek, né? Sy noem dit nou nie so nie, maar ons het gesê voor sy die SA, ons het meer gekonsentreer op SA juniors, moet sy 8 keer gehardloop het. Ja. Sy moet 8 keer ten minste 3000 gehardloop het. Maar as ons nie moet na die myle toe gekom het nie. Nou die myle is al klaar 3 wedlope, né? Ons tel eintlik van daarvan aan, want as jy na die myle kom, dan is dit amper Kersfees en is hy vakansie. So met ander woorde, as die kinders begin Januarie, as die kinders heeltyd lank gerus, hulle is nog fiks. So dis al 3 wedlope weg. As jy net die skole wedlope doen, dan het jy net 3 wedlope gedoen. Dis gewoonlik in ons geval Woeste Unie. Want gewoonlik Woeste Unie, en dan ga jy mos nou Boland toe. En dan gaan jy Weskaap toe. Verstaan nie, is hopeloos te min. En dit is hoekom kinders met talent wat die fiks sien, hulle kan nie deurkom nie. En dis hoekom ons kinders nie medals gekry het nie. Sy kan nie net daai 3 wedlope hardloop nie. Nee? Iemand het my nou die dag ook gevra, ek dink dit is 'n sukses en ek en Seniek het 8 wedlope uitgekies wat ons wil hê, sy met hardloop voor dit. Dus ek sê die myle wat ons daar by julle gedoen het was deel daarvan. Sy kan ook sê gewoonlik en jy kan ook getuig as ons die myle kon doen daar by julle. Ons is baie meer ontspanne. Ons sit nie baie druk op die kinders nie. Jy gaan joyle, maar ons doen jou bes. Maar daar is nie veel drukkie, want na dit gaan 'n Kersvakansie wees of wat ook al, soos 'n lekker outing en ook ons vat gewoonlik ons sterkste kinders om die team spirit te bou. Ek is bly Seniek het nog gesê, Seniek het gesê dat die medal is nie net vir haar nie. Die medal is vir die hele groep. En die hele groep die hele groep het saamgewerk, né? Ons praat nou nie van Salen wat ook in dieselfde reis was. En nou ek het 2 atlete in die reis gehad. Ja, Salen was ook in die reis. Ja. Salen Boer was ook in die reis. En as ek nou vinnig sê wat ons taktiek was, Salen was bietjie beseer. So Salen het ons gesê, het op die eerste 3 rondes vir ons voor met die tyd wat ons wil hê. En dan kyk ons hoe lank jy kan hom. Ons het 'n vermoede gehad sy gaan in die hele 7 rondes daar kan sit nie. Maar sy het die weg gebaan om dat sy nie kon begin met 'n regte pace en as jy mooi kyk het sy niks so 'n bietjie teruggaan die eerste 3-4 rondes. Eers daarna het sy vorentoe gekom. Ja, ek het nou baie gepraat aan, ek weet nou nie of ek jou vraag beantwoord. Jy antwoord my vraag. Ek dink die kern van wat jy sê is hier by ons in die Wes-Kaap het atlete nie genoeg geleenthede om deel te neem teen ander atlete nie. As ek dit vergelyk met Gauteng, ons het Karina Viljoen se ma wat daar ook afgerig het. Hulle praat daarvan dat hulle letterlik van Oktober, November maand af elke week en partykeer 2 wedlope 'n week het. En mens kan dit sien in die uitslae hoe goed daai Gauteng en Noord-Gauteng en Noordwes provinsies se skole doen in verhouding met ons hier uit die suide van die land uit. So dis definitief 'n baie belangrike ding en wat ons ook oplet is hier by ons is dat die rugby seisoen begin so vroeg dat die atletiek eintlik daar's nie geleenthede om nog byeenkomste aan te bied nie want die kinders begin reeds rugby te speel, maar wat jy nou van praat van die rugby spelers, as jy nie vinnig is nie, die atletiek bou eintlik jou spoed en jou krag en veerkrag en al daai soort van goed. So al twee kante toe verloor ons. So daar's 'n ernstige herdink is nodig, né? Jy het gepraat Norman van 'n studie wat gedoen is deur die Universiteit Stellenbosch daaroor hoekom die kinders deelneem. Wil jy nie dit 'n bietjie met ons luisteraars deel nie? Wat was die bevindinge gewees nie? Ja, ek weet nie of jy dit kan sien nie. Dit is Natalia het 'n thesis. Natalia is eintlik van Colombia. Sy het 'n thesis gedoen oor hoekom die kinders sport deelneem en sy het spesifiek vir Turan in die Woester omgewing het sy gebruik en sy het
baie interessante teses met teses voorgekom. Die een wat u noem van Stellenbosch was Terminda Kerr wat so 'n paar jaar terug ook eintlik navorsing gedoen het by oor Faturan. Haar navorsing het meer gegaan oor, alhoewel Faturan ook daarin is, het meer gegaan oor ontwikkeling in die algemeen. Natalia sinne was nou spesifiek woester en meer ons. En daaruit het dit gekom, Hans, nee, ek sy het baie van die kinders onderhoude mee gevoer, en dan het sy ook met die kinders se familielede onderhoude gevoer. Ja, okay. So, ek wil nou nie alles herhaal nie, maar die een ding wat ek kan uithaal, wat een van die terloops, ek dink, ek weet nie wie vir Benuska Abrams sal onthou nie. Ja. Sy het met die eerste, dit was so 'n lang enetjie daai. Onthou sy is nou amper rekenmeester, né? Ai, Jesus. Sy doen nou nie meer atletiekie, maar sy rekenmeester. Nou, een van haar familielede het gesê dat by Faturan het sy geleer om hard te werk en dit het vir haar ge-encourage om nie betrokke te raak met drugs en gangsterisme nie. Nou Woester het baie drugs en gangsterisme en dit het vir haar seker dat sy 'n gesonde lewenstyl handhaaf en hy noemde daar dat sy uiteindelik toe 2 dinge geleer. Behalwe dat sy geleer het om 'n goeie leefstyl te handhaaf, het sy ook ander skills geleer van dissipline en sovoorts. En Benuska sê daarin, running helps you relax. Even now, when I come back from work, the only thing that switches me off is when I go for a run. En dan het een van die ander atlete het toe gesê, it helps me to escape from the troubles at home. Whenever things go bad, I just put on my tekkies and I run. En dan ek wil net ook die laaste ene wat iemand ook gesê het, van die kinders, we do a lot more stuff than just running at Faturan. Faturan teaches you to be more social and to improve your manners. En dan sê een van die ander atlete, van die 2 seuns sê, dat het vir hulle Faturan, die feit dat hulle betrokke was by Faturan in 'n sport, het hulle geleer om eerlik te wees. Hulle sê self dat hulle die landlope gedoen het, want hulle soms 'n shortcut gevat, soms, maar dit het vir hulle geleer dat sonder dat iemand kyk, moet jy weet om die regte roete te vat. En sy het hulle twee het vir Natalia gesê, dis een ding wat dit vir hulle geleer het, en dit het vir hulle geleer op skool ook, om die regte ding te doen, sonder dat iemand agter jou kyk. So, ek dink dis die belangrikste wat ek daar uitgehaal het, wat ek gelees het, wat die kinders sê. So, sport leer jou definitief dissipline, hard werk, toewyding en sovoorts. Dit moet lekker wees om dit te lees. As ek sit my nou in jou skoene, in daai goeie te lees en te sien. Ek dink ons almal wil graag 'n verskil maak in mense se lewens, en ek sien, as ek na julle luister, is hier 2 voorbeelde van wat sport vir ons kan beteken, en vir ons as 'n gemeenskap in Suid-Afrika, as ons kan, ek dink sportdeelname help bevorder. Ja, Hans, weet jy, die ander ding ook, is by al die van 2012, al die SA byeenkomste, was ek daar. Ek het sê vir altyd vir hulle, ek het al die medals gesien, ons het seker 15 medals op die SA's. Ek het elkeen van dit gesien, en al 15 medals het ek 'n traan uit my oë uitgegee. Ek kan eintlik nie miskien as ek na die einde toe kom. So al 15 is vir my spesiaal. En ek is so bly ek was daar. Ek sê altyd vir die kinders, ek wil nie gaan nie, dan sê hulle nee, meneer moet kom, en ek dink soms wil hulle nie vir jou daar hê nie, maar ek dink ek het nou by die kinders gesien, hulle wil my daar hê, hulle wil graag hê ons moet daar wees. Ja. Sê vir my,
As ek nou kan die toekoms van wat is julle drome daarvan vir Turan? Wat is die toekomsdrome vir julle? Hans, my ultimate droom is, ek sal graag 'n kind uit Woester uit die platteland, soos jy sê, jy het dit nou daar genoem, wil ek hê met die Olimpiese spele gaan deelneem. Ek in Siniek daaroor sê, dit is vir Siniek is dit baie maklik. Nie maklik nie, maar ek bedoel daar's 'n groot moontlikheid. Daar's moontlik, dis moontlik. Ja, jy weet jy moet jy ken ook op atletiek. Sy is nou 'n junior en sy moet hardloop 9:30 en ons dink sy kan nou by die 10:30, sy's op 10:40. Sy dink sy kan by 10:30. So 2 jaar. Dit is net in haar hande, is wat sy daarvan gaan maak, as sy bereid om die harde werk te sit. So Hans, my ultimate droom is ek wil graag 'n atleet hê wat Olimpiese spele hardloop. Ek dink dan sal ek vir Siniek oorgee en vir Salem om dan die skip verder te vat. Lekker om daarvan te hoor. Dalk sit daai Olimpiese atleet vanaand saam met ons hierso in FM luisteraars, kom ons hou duim vas dat die harde werk sal voortgesit word en dat ons, ek dink mense as ons mekaar sal inspireer, ons die stories wat ons hier hoor, ek dink Siniek, min mense sou gedink het dat jy hierdie jaar SA senior kampioen sou wees en jy het dit dalk self 5 jaar terug nie geglo nie en hier sit jy. Dit raak tyd om af te sluit en dalk net 'n laaste woord van jou kant af Siniek wat jy dalk vir die luisteraars of ander atlete met hulle wil deel. Wat ek graag vir ander atlete wil sê of vir die luisteraars of daar iemand is, 'n jong dame of 'n jong seun wat vandaan geluister het, wil ek net sê dat maak nie saak waarvan jy kom nie, maak nie saak wie jy is nie, dat alles is moontlik en ja, ons moet God altyd eerste sit in alles wat ons doen. So as ek het kan gedoen het, 'n plaasmeisie, 'n kaalvoetmeisie, dan kan enigiemand doen. So ek wil net vir hulle sê dat niks is onmoontlik nie, so ja. Baie dankie. Dankie vir julle tyd. Maandag aande tussen 8:00 en 9:00 is dit ons sit koppel by mekaar. Vanaand was dit Hans van der Veen saam met Norman Antong en Siniek Sas. Ons gaan nou klaarmaak en ons luister na Wikkel van LK en RJ, Siniek se keuse. Mooi aand en voorspoed vir die week.